Die meeste mense wil 'n suksesvolle en gelukkige lewe leef. In 'n gefalle wêreld waar tragedie en rampe enige oomblik kan plaasvind, kan hierdie doel natuurlik nie altyd bereik word nie. Dan is daar ook die vraag, hoe definieer 'n mens sukses? Daar is die geval van Josef in Egipte. As sy lewe al ooit suksesvol gelewe was, was dit Josef se nie waar nie, van die tronk na die paleis. En wat dan van Johannes die Doper? uit van die tromp af graf toe gegaan. Hoe suksesvol was sy lewe? Weer hang dit af van hoe jy suksesvol definieer. Hierdie week gaan ons na sukses in die konteks van grondliggende rentmeesterskap en basiese finansiële beginsels kyk. Dit maak nie saak wie ons is of waar ons lewe nie. Geld en finansies gaan deel van ons lewe vorm, of ons nou daarvan hou of nie. Wat is sommige praktiese stappe wat ons kan neem wat nie noodwendig sukses sal waarborg nie, maar wat ten minste ons kan help om algemene valstrikke en foute wat finansiële sukses so bietjie meer ingewikkeld kan maak te vermy. BeSTUDIER hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 25 Februarie. Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. Hierdie week kyk ons na les 8 om versukses te beplan vir 18 tot 24 Februarie. Hierdie week se geheteksvers vind ons in Kolossense 3 vers 23 en 24 en dit lees soos volg. In wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3:23 en 24. Ek lees weer. In wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus golense 3 vers 23 en 24. Kom ons open met gebed. Hemelsse Vader, baie baie dankie vir 'n nuwe week se les waar ons weer kan sien Vader wat U doel vir ons en U plan vir ons lewens is. Help ons Here asseblief om in te neem wat ons leer in hierdie week se lesse dat ons dit ook kan toepas in ons lewens. Dankie Here vir elkeen wat inskakel, sal U elkeen seën en U woord op ons harte skryf in Jesus se naam. Amen. Ah, baie welkom by ons bespreking vir hierdie week en vir vandag se les. Ons is vandag by 19 Februarie, Sondag. Eerste ding, eerste, maar eerste ding, eerste voor ons na ons les toe gaan, uh, wil ek net baie dankie sê vir elkeen wat die duimskoot op die druk en die share knoppie, dit deel met 'n vriend op sosiale media en ook op die wat die audio luister op die WhatsApp groep, deel hierdie asseblief ook met u vriende um, op WhatsApp sodat hierdie inligting so ver as moontlik versprei kan word en mense uit hulle finansiële verknorsings gehelp kan word. Mense kan sien en kan leer dat dit is soveel beter om in God en God se koninkryk te belê. En daar's so baie mense wat in daai valstrikke val. So baie dankie vir elkeen wat deel. Dankie ook vir julle gebede. En die van u wat voel u wil ons finansiëel ondersteun, Ons besonderhede is in die beskrywing van die video hieronder en in die kommentaar gedeelte. Baie baie dankie vir elkeen se bydrae. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Sondag 19 Februarie, eerste dinge eerste. En die eerste ding wat hulle ons vra om te doen in die les is om te kyk na Prediker 12 vers 1. Dan word daar gevra watter boodskap kry ons hier. Nou Prediker 12 vers 1 lees en dink aan jou Skepper in die dae van jou jeug, voor die ongelukkiges daar kom in die jare aanbreek waarvan jy sal sê ek het daar geen belang in nie. Nou wat 'n goeie raad is dit nie vir 'n jong mens nie. Hoeveel van ons het nie al gesê nie, hoeveel keer het ons nie al gehoor nie wat iemand sê, ek is spyt dat ek as jong persoon soveel tyd gemors het. En hierdie is sulke goeie raad. En dink aan jou skepper in die dae van jou jeugheid, voordat die ongelukke daardie kom en die jare aanbreek waarvan jy sal sê ek het daar geen belang in nie. Nou ons jong mense bereik volwassenheid. En dan begin hulle te dink aan hulle basiese behoeftes soos voedsel, kleding en skuilings. Maar Jesus het vir ons gesê hoe ons ons behoeftes moet prioritiseer. En ons vind dit in Matteus 6 vers 33 wat sê: "Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word." Ons het 'n baie goeie voorbeeld in die lewe van Jakob wat ons lees in Genesis 28 vers 20 tot 22 waar Jakob 'n paar baie belangrike lewenskeuses gemaak het beide geestelik en finansiëel. Toe die Here homself aan Jakob bekend gestel het as die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isak in Genesis 28 vers 13 het Jakob sy belofte aan God gemaak waar hy sê in vers 21 dan sal die Here my God wees. En dit ook in vers 22 belowe sal ek aan U sekerlik die tiendes afstaan. En so sien ons het hy hierdie belangrike lewenskeuses gemaak as 'n jong man geestelik en finansiëel. Dan vra die les ons om kyk na Genesis 29 vers 9 tot 20. Hulle vra wat is belangrik om te reë in die tydsberekening van hierdie gebeurtenis in die lewe van Jakob. So kom ons kyk dan nou, in Genesis 29 vers 9. Vanaf vers 9 lees. Terwyl hy nog met hulle praat, kom Ragel met die klein vee van haar vader aan, want sy het hulle opgepas. Toe Jakob Ragel sien, die dogter van Laban, sy moeder se broer en die vee van Laban se moeder se broer loop Jakob nader en rol die klip weg van die opening van die put en hy laat die vee drink van Laban sy moeder se broer en Jakob het Rachel gesoen en sy stem verhef en geween en Jakob het Rachel vertel dat hy haar vader se broer en die seun van Rebekka was daarop het sy geloop en dit aan haar vader vertel Toe Laban die tyding hoor van Jakob, die seun van sy suster, loop hy hom tegemoet en omhels hom en soen hom en bring hom in sy huis. En hy het aan Laban al hierdie dinge vertel. Toe sê Laban vir hom: "Waarlik jy's my been en my vlees." En hy het by hom 'n volle maand gebly. Daarna het Laban aan Jakob gevra: "Sou jy my vir nie dien omdat jy my broer is? Sê my wat jou loon moet wees." En Laban het twee dogters gehad. Die naam van die oudste was Lea en die naam van die jongste was Rachel. En Lea het dowwe oë gehad, maar Rachel was skoon van gestalte en mooi van aansig. En Jakob het Rachel lief gehad. Daarom het hy gesê: "Ek sal u 7 jaar dien vir Rachel, u jongste dogter." Toe antwoord Laban: "Dit is beter dat ek haar aan jou gee as dat ek haar aan 'n ander man gee. Bly by my." So het Jakob dan 7 jaar gedien vir Rachel. En hulle was in sy oë so 'n paar dae omdat hy haar liefgehad het. Nadat Jakob sy geestelike en finansiële verpligtinge met God gesluit het, het die Here hom na Rachel by die put gelei. En dit is baie paslik dat ons ons geestelike besluite, ons lewensstaak besluite maak voordat ons in die huwelik tree. Dit gebeur so maklik vir iemand om 'n lewensmaat te kies op beginsels wat nie voordelig is vir hulle toekoms nie. Want om in die huwelik te tree is 'n lewenslange besluit. Dis 'n besluit wat jou hele lewe gaan beïnvloed en ook jou nagesate. So dit is baie baie belangrik om om te weet waarvoor jy jouself inbegewe om oop o hier in te gaan. En die lesie stel voor 'n paar vrae wat eers gevra moet word voordat 'n mens hierdie lewensmaat kies voordat jou hart te ver val vir hierdie persoon as ek dit sou kan stel. So kom ons kyk na hierdie vraag wat die lesie vra wat 'n mens eers moet vra. Die eerste een is hierdie persoon het toegewyde Christen. 'n Baie belangrike vraag. Ons gaan nou in die vraag aan die einde van die dag kyk hoekom dit so belangrik is. Die volgende vraag wat gevra moet word, watter tipe werk sal hy of sy by betrokke wees? Dit is baie belangrik om te kyk met watter tipe lewensmaat ek myself gaan verbind, nê? Sal hierdie persoon 'n onderwyser, 'n verpleeër, 'n prokureur, 'n werknemer of wat ook al wees. En dan tot watter tipe leefstyl gaan ek my verbind? Volgende vraag wat ook gevra kan word is watter vlak van opvoedkundige opleiding is deur hierdie persoon voltooi? Watter bedrag van skuldverpligting sal deel van die huwelik word? baie belangrike iets om na te kyk. En dan is ek gewillig om hierdie situasie te aanvaar as deel van my verantwoordelikheid. Dan kyk na die vraag aan die einde van die dag. En hulle vra ons om kyk na 2 Korintiërs 6 vers 14 en 15 dit lees: Moenie in dieselfde juk trek saam met die ongelowiges nie. Want watter deel genooskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid en watter gemeenskap met die lig met die duisternis? En watter ooreenstemming het Christus met Belia? of watter aandeel het die, die gelowige met die ongelowige? Dan word daar er gevra: Waarom is hierdie beginsels so belangrik om in ag te neem wanneer daar vir 'n lewensmaat gesoek word? Alhoewel dit nie 'n goeie huwelik sal waarborg nie, waar ons dit die moontlikheid vir 'n goeie huwelik verbeter. Wel, daar is 3 dinge wat ek voorstel kan gebeur as 'n mens iemand trou wat nie 'n gelowige is nie. En die eerste een is onnodige wrywing kyk dit is reeds moeilik vir twee mense wat verskillende agtergronde het ehm um, verskillend op grootgemaak is om saam te kom en om een vlees te wees om nou 'n lewe saam 24 ure 'n dag 7 dae 'n week uh elke jaar in en jaar uit saam met mekaar te lewe in ooreen te kom dit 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 verg baie en daar gaan baie wrywing wees en dit is dis natuurlik dat daar wrywing gaan wees om nou nog onnodige wrywing daarmee by te sit kan die huwelik baie stres opsit en dit gaan 'n groot invloed hê ook op 'n mens se kinders want 'n mens gaan die hele tyd beklei en die kinders gaan sien dat ma en pa die hele tyd beklei en dit gaan 'n baie negatiewe invloed op hulle hê so dit is een ding wat kan gebeur en die volgende is nommer 2 kompromie as jy nou nie gaan beklei nie en dit is nogal 'n ding met veral met vroue 'n um, vrou is meer toegeeflik as 'n man. Ehm, um, soos in Engels sê, hulle is meer agreeable. So hulle sal baie maklik kompromie kan aangaan. En wat dan gebeur is dat 'n mens jou geloof prysgee vir hierdie persoon in jou lewe, omdat jy nie heeltemal konflik wil hê nie. Aan jy kompromie aan en versaak jy jou geestelike beginsels. Wat baie gevaarlik is, want die ewige lewe hang daarvan af en die Here sê en dit is hoekom die Here sê hy wat sy pa of sy ma of sy broer of sy suster of enige iemand liewer het as wat hy vir Christus het is hy koninkryk nie werd nie en dit is wat hierdie bedoel want 'n mens kan nie ewigheid verlore gaan vir 'n persoon wat nie belangstel in die Here nie 'n persoon wat nie 'n pad met die Here wil stap nie en dan nommer 3 is jye gaan mekaar begin verag en dan kan 'n haat wees In watter lewe gaan dit wees om 'n lewe te bestee saam met 'n persoon wat jy verag? Weet julle wat dink ek wat is baie nodig? Opleiding van ons kinders in dinge soos hierdie vra wat hier gevra word in ons lesse. Deel hierdie met u jong mense. Maar ek dink mense moet nie net kyk na volwasse uh uh jong mense nie, maar ons moet na die tieners ook toe gaan. Dat hulle van daar af reeds geleer word om uit te kyk na hierdie beginsels want soveel huwelike, I meer mean as 50% van die huwelike vandag as dit nie al meer is nie, eindig in egskeiding. En dit is as gevolg van dat 'n mens te vinnig trou, dat 'n mens nie soos wat die spreekwoord sê, die kat uit die boom uitkyk nie, wat baie belangrik is, want die res van jou lewe hang daarvan af en moontlik jou saligheid. So ek um, is angstig om van u te hoor in die kommentaar gedeelte onder. Ek is seker daar's baie van u wat baie meer ondervinding het en meer kan deel insake hierdie besluitte. So gesaags ook met ons ook asbief in die kommentaar gedeelte onder en gesels saam. Maandag 20 Februarie om te werk is 'n seën, ideaal gesproke. Nou ons les se eerste sin maak glad nie sin nie. Um, wat dit basies sê as jy onafhanklik of ryk is of met dalk 'n begunstigde is van 'n uh, trustboedel wat maafpafie opgestel het en jy nooit eendag hoef te werk nie sê dit dan sal jy eerder of later moet werk vir inkomste dit maak glad nie sin nie so daai woord as kan jy al sien dat ek doodgetrek en ek het die woord tensy daar gesit so hoe dit moet lees is tensy jy onafhanklik of ryk is of dalk 'n begunstigde is van 'n trustboedel wat maafpafie opgestel het Jy nooit hoef te werk nie. Tensy jy daai omstandighede het, sal jy een of ander tyd maar moet werk vir inkomste. Die ideaal is natuurlik dat jy 'n werk kan kies waarvoor jy baie lief is, waarvoor jy passie vir het en ook wat 'n goeie inkomste kan bring en dan kan jy daarvoor opgelei word. Jy kan 'n werk daarin vind en dan kan jy dit doen tot die dag wat jy aftree. Maar natuurlik dis die ideaal. Maar dit werk nie altyd so uit nie. Die les vra ons om kyk na Genesis 2:15 en dan vra hulle: Hoe belangrik is die feit dat selfs voor die sondeval Adam en definitief Eva ook aangesê was om te werk? Hoe kan dit verduidelik waarom so suurbo genoem diegene wat nooit nodig gehad het om te werk nie, uitgevind het dat hulle situasie eintlik 'n vloek was? want la François moet ook kyk na nou Prediker 9 vers 10 en 2 Tessalonisense 3 vers 8 tot 10. Nou ek gaan Genesis 2 vers 15 lees en dan 2 Tessalonisense 3 vers 8 tot 10. Genesis 2 vers 15 sê: Toe het die Here God die mens geneem en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En dan 2 Tessalonisense 3 vers 8 tot 10 sê: Ook het ons nie brood by iemand kosteloos geëet nie, maar Ons het met harde werk en inspanning nag en dag gewerk om nie iemand van julle tot las te wees nie. Nie dat ons nie die reg het nie, maar om onsself vir julle as voorbeeld te stel dat julle ons kan navolg. Want ook toe ons by julle was, het ons julle dit altyd beveel: as iemand nie wil werk nie, moet hy ook nie eet nie. Nou die werk wat God vir Adam en Eva gegee het in die tuin van Eden, was nie 'n straf nie. Dit was gegee vir hulle vir hulle eie beswil vir hulle eie geluk. Nou die volgende sin wat hierso geskryf is is afgesny en nie sal sien ek hierdie woorde wat afgesny is sommer daar bygesit. Die sin sê dit wil sê selfs in die paradys selfs in 'n wêreld waar daar geen sonde was, nie geen dood, geen lyding nie, het God geweet dat die mens nodig gehad en dan sê nou niks verder nie nodig gehad het om te werk. So die mense het nodig gehad om te werk selfs te midde van 'n perfekte wêreld. Ons lees in El High Calling bladsy 223 die volgende aanhaling dit sê: En aan Adam was die werk gegee om die tuin te bewerk en te bewaak. Die Skepper het geweet dat Adam nie sonder werk gelukkig kon wees nie. Hy het hom in die pragt van die tuin verheug, maar dit was nie genoeg nie. Hy moes werk om aan die wonderlike organe van sy menslike liggaam offering te gee indien geluk uit niks doen sou bestaan het nie sou die mens in sy toestand van heilige onskuld werkloos gewees het maar hy wat die mens geskaap het het geweet wat tot die mense geluk sal bydra en daarom kort nadat hy die mens geskaap het het hy hom werklik onderdûn die belofte van toekomstige heerlikheid en die bepaling dat die mens vir sy daaglikse brood moet werk het van dieselfde troon gekom Dit is uh LH calling bladsy 223. En dan na die sondeval sê God ook dan nou vir Adam na die werk ook met sonde bevlek is soos al al die ander dinge in die wêreld wat uh deur die sonde bevlek is, het God vir hom gesê in Genesis 3 vers 17: "Vervloek is die aarde om jou ontwil, met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe." Nou let op hier. God het die woord die skuis God het die grond vervloek vir jou ontwil het God gesê vir Adam se onthalwe met die gedagte dat werk iets moes wees wat die mens nodig sou hê veral omdat hy in 'n gevalle wêreld is omdat hy gevalle wese is die vraag aan die einde van die dag wat is dit omtrent werk wat met 'n ideale situasie in gedagte tot 'n seën vir ons kan wees Nou, ek het in my 20+ jare met Mielson Wheels se werk baie mense ontmoet wat werkloos is. Mense wat hulle werke verloor het en ek het agtergekom dat hoe langer 'n persoon werkloos is, hoe langer 'n persoon nie die verantwoordelikheid het om 'n inkomste te verdien om daarvan af te lewe nie. Om uit te gaan om elke oggend op te staan en aan die einde van die dag terug te kom met dit wat jy verdien het vir jou gesin nie. Dat mense naderd in 'n gat inval en ek noem dit die afhanklikheidssindroom wat in die wêreld bestaan vandag. Dan is sulke mense begin om selfrespek te verloor. Hulle kyk nie meer so mooi na hulle self nie. En hoe langer die persoon in daai werkloosheidsituasie sit, daai uh, uh, onverantwoordelikheid kan 'n mens maar sê, situasie sit. Ehm um, hoe, hoe meer gaan hulle agteruit al 'n plek waar hulle bly kyk hulle nie meer na nie. Hulle het nie meer respek vir hulself nie. En so begin die mense al hoe meer en meer agteruitgaan. En die probleem is, daar word kinders gebore dan in daardie omstandighede. En vir daai kinders wat vandag groot word, is dit die standaard. En dan word dit so 'n geslag of sal ek sê 'n vervloeking vir geslagte wat kom. Want dis die standaard wat dan die kind in groot geword het, is nie vir enigiets naaks nie. Daarom by Meals on Wheels probeer ons konsentreer op die ou mense, die gestremdes en die kinders, die wat hulle self nie meer kan help nie, die wat hulle self nie kan help nie en die wat hulle self nog nie kan help nie. Maar met die kinders wil ons graag al vroeg begin om te probeer om daai afhanklikheidssindroom uh, uh, te versmoor. As jy kinders kom om 'n bord kos te kry, moet hulle kom met 'n sakkie ou goed wat hulle in die straat opgetel het, om hulle te leer dat hulle 'n verantwoordelikheid om iets te kan kry om te eet. En ons hoop dat dit 'n uh, saadjie sal plant en ehm um, hulle sal leer dat 'n mens kry nie dinge verniet nie. Wat 'n baie belangrike les is. Een van die groot foute wat baie regerings maak, is deur goed verniet vir mense te gee sonder dat hulle enigiets daarvoor hoef te doen. Inteendeel, as jy ehm um, rondslaap en jy het kinders en jy het nie 'n pa vir jou kind nie, dan kan jy geld kry van die regering af. Ehm um, dit is dinge wat baie skadelik is vir die mens en vir die gesin en vir die welstand van die gemeenskap as 'n mens na die groot groter prentjie kyk. So ja, ehm um, wat is dit om trends werk wat met 'n ideale situasie in gedagte tot tot 'n seën vir ons kan wees. Dit leer ons selfrespek. Dit gee ons lewenslus. En daarsonder het ek alself gesien hoe mense dit verloor en dis nie 'n mooi prentjie nie. En weereens, dit word 'n vloek vir geslagte. Kom ons bid en kom ons vir sulke mense en kom ons probeer sulke mense help nie deur altyd vir hulle kos te gee nie maar hulle te probeer help om self geld in te kan kry deur 'n werkie te doen. Ehm um, was my kar maak my tuin skoon. Ehm um, dat ons nie die mense versterk in hulle kwaad nie. Dit is nie wreed om dit te doen nie. Dis 'n goeie ding. Dinsdag 21 Februarie die bymekaar maak jaar en soos ons gister gesien het, is God se ideaal vir die mens om in een of ander hodanigheid te moet werk. En hierdie tyd word beskryf ook as arbeidsjare en dit vat gewoonlik so 40 jaar van ons lewe wat ons moet werk. En vir baie mense is hierdie die tydperk wanneer haar kinders grootgemaak word en opgevoed word, wanneer 'n huis gekoop word of ander groot aankope gemaak word. En hierdie kan 'n baie intensiewe finansiële tydperk wees. Hier is ook 'n baie sensitiewe tyd want hier leer die gesin in hierdie tyd om saam te werk. Hierdie is ook die tydperk wanneer gesinslede lewenslange bande slut. En ongelukkige diere in hierdie tyd kan finansiële stres die huwelik verwoes en ongelukkig gebeur dit dikwels. Maar gesinne waar albei partye Christelike verpligtinge nakom, Bybelse beginsels volg, is so 'n huwelik, so 'n gesin meer stabiel. Die lesvra is om kyk na 1 Timoteus 5 vers 8, Spreuke 14 vers 23 en Kolossense 3 vers 23 en 24. Dan word gevra watter belangrike insigte kan ons uit hierdie teksverse oor die gesin se finansies kry. Nou 1 Timoteus 5 vers 8 sê: Maar iemand wat vir sy eie mense en veral sy huisgenote nie sorg nie, het die geloof verloën en is slegter as 'n ongelowige. Spreuke 14 vers 23 sê: En enige moeitevolle arbeid is voordeel, maar praatjies is net tot gebrek. En dan Kolossense 3 vers 23 en 24. En dis natuurlik ons gehete teksvers en wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Gewoonlik is die man die hoof broodwinner van die gesin en dit selfs wanneer beide man en vrou werk. En dan kan daar onvoorsiene omstandighede ontstaan soos siekte of een of ander ekonomiese agteruitgang vir een of ander rede. Wat hierdie ideaal moeilik maak en dan moet daar daar volgens aangepas word. In Psalm 127 vers 3. Noem die Here kinders wat gedurende hierdie tydperk in die lewe gebring word. Noem Psalm 127 vers 3 'n erfdeel van die Here. En om kinders groot te maak is 'n baie groot verantwoordelikheid. Christelike ouers moet hulle kinders oplei om onafhanklike volwassenes te word en geskik te wees vir die samelewing. Hiervolg 3 punte om ouers te help. 1. Om 'n Christelike atmosfeer in die huis te skep. Gereelde en interessante huisgodsdiens speel 'n baie belangrike rol in 'n kind se lewe en klem op gereelde dit sal ek kind leer om self ook gereelde tyd saam met Here te spandeer. En dan interessante huisgodsdien wat gepas is vir die kinders. Ek het al baie gehoor hoe daar gesien hoe daar mense is wat huisgodsdien hou vir klein kindertjies en hulle lees hoofstukke van die Bybel en die kinders slaap al lank al. En dan gereelde Sabbatskool en kerkbywoning. As ma en pa net gereeld kerk bywoon dan gaan boetie en sussie dit ook nie doen nie en dan getroue tiendes en offergawees gee hierdie is wonderlike gewoontes wat vroeg in die lewe gevorm moet word dan die tweede punt om hulle te leer om gewilliglik en met dankbaarheid te werk ons moet ons kinders leer van vroeg af dat ywer en integriteit wanneer daar gewerk word altyd raakgesien word waardeer word en beloon word Hulle moet leer dat geld ontvang word nadat ons ons tyd gebruik het om take wat vir ander kosbaar is te verrig. En dan punt nommer 3, om by te dra tot 'n goeie opleiding. 'n Skole kos vandag baie geld. Nie net die, die skoolfonds nie, elke dag word daar geld uitgehaal word. En dan praat ek nou van staatsskole, wat nog van private of Christelike opleiding. Maar vir ouers wat nie net vir hierdie lewe beplan nie maar ook vir dit wat daarop volg is dit die kos te werd. Vraag aan die einde van die dag. Natuurlik het niemand, maak nie saak wat gedoen word nie. Natuurlik het niemand enige waarborg wat 'n rigting hulle kinders sal inslaan nie. Waarom is dit vir ouers belangrik om hulle self nie te blameer vir die verkeerde keuses wat hulle ouer kinders dalk mag maak nie? Want dit is 'n een moeilike eene. Want 'n mens het toe jy jonk was baie foute gemaak, dom foute. En 'n party van ons het meer dom foute gemaak as ander. En 'n mens wil nie graag hê dat jou kinders daai selfde foute moet maak nie, daai selfde dom besluite moet neem nie, want 'n mens lê le dra lewenslang letsels aan daardie foute en maak die lewe soveel meer ingewikkeld en moeilik as wat dit moet wees en ons wil nie hê ons kinders moet deur daai dinge gaan nie maar op die einde van die dag neem hulle tog nog steeds hulle eie besluit en kan ons nie besluit vir hulle maak nie. Ons kan hulle net leer en hulle rig. En natuurlik daar's geen ouer wat nooit 'n fout maak in die opvoeding van hulle kinders nie. Ehm um, wat daarom moet ons nog steeds vashou aan hierdie beginsel wat ons in die Bybel vind en ek sluit hiermee af. Oefen die seun volgens die eis van sy weg dan sal hy ook as hy oud word daarvan nie afwyk nie dit is in spreuke 22 vers 6 woensdag 22 februarie om jou werk met integriteit te doen om jou werk met integriteit te doen wanneer 'n mens in jou vroeë jare wyse besluite geneem het en dan nie enige onverwagte gebeurtenisse jou vroeë jare se groei gerioneer het nie, kan die laaste fase van jou lewe, die aftreejare, die senior jare, die potensiaal hê om die mees genotvolle fase van jou lewe te wees. Dan het jy klaar kinders grootgemaak, jy het jou kinders geleer om onafhanklike volwassenes te wees, as jy dit gedoen het. Die huis is afbetaal, jy het voorsiening doen vir vervoerbehoeftes en daar's geen skuldlasse nie en daar's voldoende inkomste vir die senior gesin. Dit is dan wanneer hierdie laaste fase van jou lewe die mees genotvolle kan wees. Want sien, God roep sy kinders om 'n hoë standaard in werk en leefstyl te handhaaf. En daardie standaard is God se wet. God se wet wat God op ons hart skryf, soos ons lees in Jeremia 31 vers 33 wat sê: "Maar dit is die verbond wat ek na die dae met die huis van Israel sal sluit," spreekte die Here. Ek gee my wet in hulle binneste en ek skryf dit op hulle hart en ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. En dit is aan hierdie wet wat God op ons harte skryf wat in ons karakters weerspieël word. In 'n wêreld waar die samelewing soveel agteruitgaan waar Christelike onderrig nie net verslap nie maar verag word, is dit nog meer belangrik vir ons as 'n Christen. Om op 'n vlak te leef en te werk wat onberusblink is. Ons lees in Spreuke 22:1 wat sê: e " 'n Naam is verkiesliker as groot rykdom, guns beter as silver en as goud." In die Bybel is daar baie verhale waar werkgewers geseën word as gevolg van hulle vrome werknemers, soos in die geval met Jakob. Toe Jakob besluit het om sy skoon palawoonte te verlaat en terug te keer na sy huis waar hy groot geword het, het Laban hom gesubat om nie te vertrek nie. Hy sê vir hom in Genesis 30 vers 27, hy sê: "As ek gits in jou oë gevind het, ek het waargeneem dat die Here my om jou ontwil geseën het." En net so ook met Josef toe hy as slaaf in Egipte verkoop is en hy Potifar gedien het. Die les vra ons om kyk na Genesis 39 vers 2 tot 5 en hom vra dit O alhoewel die teksverse dit nie spesifiek aan ons sê nie, wat dink jy het Josef gedoen wat veroorsaak het dat sy Heer hom so gunstig beskou het? Kom ons kyk na Genesis 39 vers 2 tot 5. En toe sê die Heer sien dat die Here met hom was en dat die Here alles wat hy gedoen het in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oë gevind en hom gedien en hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was aan hom oorgegee. En vandat hy hom aangestel het oor sy huis en oor alles wat in sy besit was, het die Here die huis van die Egipenaar geseën terwyl hy van Josef, ja, die seën van die Here was by alles wat syne was in die huis en op die veld. Nou gesels asseblief met ons in hierdie gedeelte hieronder hierso met die vraag wat hulle vra. Alhoewel die teks verse dit nie spesifiek aan ons sê nie, wat dink jy het Josef gedoen wat veroorsaak het dat sy Here hom so gunstig beskou het? En gesels met ons. Ons hoor graag van u, want nie, wat, jy, wat het hy gedoen? 1 Korintiërs 10 vers 31 sê of jy dan eet of drink of enigiets doen, doen alles tot verheerliking van God. So of ons nou werk in ons finansiële hantering, wat ons ook al doen, alles wat ons doen, moet ons doen tot eer van God. Dit is God wat aan ons die kennis en die krag gee om suksesvol te lewe. Soos 1 Kronieke 29 vers 11 en 12 sê, aan u Here kom toe die grootheid en die mag en die heerlikheid en die roem en die majesteit ja alles in die hemel en op aarde aan u Here kom toe die koningskap en die selfverhoging as hoof oor alles en die rykdom en die eer kom van u en u heers oor alles en in u hand is krag en mag en in u hand is dit om alles groot en sterk te maak dis 1 kronike 29 vers 11 en 12 en dan die vraag aan die einde van die dag Watter beginsels volg jy? Nie net in jou werk nie, maar ook in jou lewe oor die algemeen. Watter veranderinge moet jy moontlik maak? Wel, ek het 'n um, boek gelees. Ehm um, die boek se naam is Hoe om vriende te maak en hoe om mense te beïndruk. En uh, hierdie boek was baie baie treffend vir my gewees. Dit praat oor al die wêreldheersers uh, wat baie baie suksesvol was. Uh, ver wie die mense baie lief was. En dan was hulle houding teenoor ander mense altyd liefdevol gewees, of wat iemand is wat die laagste werk doen, was altyd liefdevol, geduldig en vriendelik teenoor almal gewees. En dan sê hy in hierdie boek, ehm um, die skrywer, ek kan nou net onthou wat die skrywer se naam is nie. Hy sê ehm um, as hy heuninge te baie korf wil uithaal Jy kan nie baie korf oopbreek nie. Jy kan hom afbrand en jy kan die heuning uithaal, maar jy genoot weer heuning daar uithaal nie. As jy wil aanhou om heuning uit 'n baie korf uit wil haal, dan moet jy saggies werk, en dieselfde met 'n die mens. Mens moet saggies werk met mense. En dit het 'n baie groot impak op my lewe gemaak. Ek het ook vir 'n skofbaas gewerk. Toe ek op die mynweg gewas as 'n jong mannetjie. Ehm um, En nie 'n skofbaas op my werksplek kom sou dit dan het hulle begin vloek van met hulle inkom tot hulle uitgaan. En sleg is lê en gevloek. En ek het eendag hierdie ander skofbaas gekry en die eerste ding wat hy doen toe my werksplek inkom is hy begin my werk te prys. Alles wat ek goed gedoen het, alles wat ek reg gedoen het. En aan die einde van die skof toe sê hy, weet jy, ek het gesien daai en daai skort, miskien kyk vir my wat kan jy daaromtrent doen? En dit het my hele houding teenoor my werk verander en ook hoe ek ander mense behandel. En ek dink dit is 'n baie baie belangrike konsep. Wel, 'n mens as in my lewe wat 'n groot verandering gebring het. Ek wil graag afsluit met hierdie volgende gedeelte in die Bybel, want dit is tog waar alles begin as jy in ons koppe Filippense 4 vers 8 wat sê: "Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees. Bedink dit." Donderdag 23 Februarie om goddelike raad te soek om goddelike raad te soek. Nou God waarsku ons dat ons nie sekulêre geldhanteeringsspesialiste, finansiële gurus te raadpleeg oor hoe ons dit wat God aan ons toevertrou moet hanteer nie. En dan lees ons dit in Psalm 1 vers 1 tot 3 en ek het dit nog nooit in hierdie lig gesien nie. Psalm 1 vers 1 tot 3 sê Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie maar sy behag is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag en hy sal wees soos 'n boom wat geplant is aan by waterstrome wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie en alles wat hy doen voer hy voorspoedigheid dit is op Psalm 1 vers 1 tot 3 wat vir ons sê dat hierdie persoon het behang in die wet van die Here. Dit is die woord van God. Dat hierdie persoon geseën sal wees, sal floreer, suksesvol sal wees. Kom ons kyk na Spreuke 3 vers 5 tot 8 en dan wou ra er vra, hoe kan ons hierdie beginsel op ons gewone finansiële sake toepas? Ons Spreuke 3 vers 5 tot 8 lees. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelykmaak. Jy is nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. Nou kom ons kyk na sewe waardevolle riglyne. Raad wat die Bybel gee oor finansiële bestuur. Nommer 1 is: Organiseer jouself. Trek 'n begroting op of hou by 'n bestedingsplan. Spreekers 27 vers 23 en 24 sê: "Geen noukeurig ag op die voorkoms van jou skape, rig jou aandag op die troppe vee, want 'n skat is nie vir ewig nie of sal 'n kroon wees van geslag tot geslag." Baie gesinne oorleef net net van maand tot maand. Sonder 'n een eenvoudige plan om te verdien te spandeer en te spaar, kan die lewe baie uitputtend wees. Punt nommer 2. Spandeer minder as wat jy verdien. Besluit om binne jou vermoë te leef. Spreuke 15 vers 16 sê: Liewer 'n bietjie in die vrees van die Here as 'n groot skat en onrus daarbey. Baie gesinne, veral in die westerse wêreld, spandeer baie meer as wat hulle verdien. En hulle moet skuld maak ook om dit te doen. En diegene wat skuld het, ondervind baie probleme. Nommer 3. Spaar 'n gedeelte elke maand. Spreuke 6 vers 6 tot 8 sê vir ons: Gaan na die muurleiard, kyk na sy wien word wys. Hy wat geen aanvoeder, opsigter of heerser het nie, maak sy brood klaar in die somer, bær sy voedsel weg in die oestyd. Ons kan spaar om dit ons iets groters in die toekoms wil koop of miskien om voorsiening te doen vir onbepaalde uitgawes soos 'n ongeluk of 'n siekte. Ons kan ook geld spaar om voorsiening te maak vir ons ou dag wanneer ons nie meer staande gaan wees om te werk nie. Punt nommer 4. Vermy skuld soos wat jy COVID-19 probeer vermy. Spreuke 22 vers 7 sê vir ons: "Die ryke heers oor die armes, en hy wat leen is 'n slaaf van die man wat uitleen." Wanneer ons geld leen, wanneer ons skuld maak, Ons besef dat daai rente ons fondse uitput. U by einde van die dag is dit rente op rente. Om skuld te maak is om vandag te leef op wat ons in die toekoms beplan om te verdien en die toekoms is nie verseker nie. Daar kan enige lewensverandering plaasvind, 'n siekte, jy kan miskien nie meer in staat wees om te werk nie en dan sit 'n mens in 'n ernstige finansiële verknorsing. Punt nommer 5. Wees 'n ywerige werker spreuke 13 vers 4 sê die siel van die luiard begeer en daar is niks nie maar die siel van die vlytiges word versadig. En op punt nommer 6 wees finansiëel getrou aan God. En dan vra die les ons om kyk na Deuteronomium 28 vers 1 tot 14. Maar ek wil graag ingaan lees dit gerus in u tyd, maar ek wil graag met vir ons lees Maleagi 3 vers 8 tot 12 en dit sê Mag 'n mens God beroof want jy lê beroof my en sê, jy sê waarom het ons u beroof in die tiendes en die offergawes met die vloek as jy belaaid tog beroof jy my hele die hele nasie bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees en beproef my tog hierin sê die Here van die leerskare of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie ek sal ook die springkraan vir julle afweet sodat uit die opbrengs van julle grond nie sal verwoes nie. Ook die wynstokke op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. En al die nasies sal julle gelukkig prys omdat julle die land van welbehaag sal wees, sê die Here van die leerskare. Geen gesin kan dit bekostig om sonder God se seën te leef nie. En dan die laaste punt, punt nommer 7. Onthou dat hierdie aarde nie ons permanente tuiste is nie. Ons geldhanteering sê baie oor waar ons eintlike prioriteite lê. Le. Die les vra ons moet kyk na Matteus 25 vers 14 tot 21 en dit is dan waarmee ek gaan afsluit. Dit lees: Want dit is soos 'n man wat op reis wou gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toevertrou en aan die een gee hy 5 talente en aan die ander twee en aan die ander 1. Aan elkeen na sy vermoë en hy het dadelik opreis gegaan. En die een wat 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk en 5 ander talente gewin. Net so het die een wat 2 ontvang het self 2 ander verdien. Maar hy wat die een ontvang het, het in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteek. En na 'n lang tyd het die heer van die daardie diensknegte gekom en met hulle afgereken. En die een wat die 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê: "Meneer, Vyf talente het U aan my toevertrou. Hier het ek vyf ander talente daarbey verdien. En sy heer sê vir hom: Mooi so, goeie en getroue dienskneg. Oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in in die vreugde van jou Heer. Vrydag 24 Februarie en ons het twee vrae vir bespreking. Alvorens ons gaan na die vraag van my spreeking, is hierso iets wat genoem word in die boek Opvoeding bladsy 267 wat gaan oor die keuse van 'n beroep. En dit sê so, kyk hierso, kykie, wat se so goeie raad dit vir ons kinders is wat nog op skool 'n besluit kan maak van die beroep wat hulle wil volg. Dit sê hierso, ons moet God se plan vir die lewe versigtig navolg. Om ons bes te lewer in die werk wat byderhand is om ons weer aan God oor te gee en om op die aanduidings van sy voorsienigheid te let. Dit is reëls wat veilige leiding in die keuse van 'n beroep verseker. Baie goeie raad vir ons jong mense wanneer hulle dink aan wat se beroep hulle graag wil volg. Natuurlik, die les het ook gepraat van om 'n beroep te hê iets waarvoor jy 'n passie het en dat jy daardeur dan geld kan maak, is natuurlik die ideaal. En hulle het die die voordeel om jonk al te kies om in daai rigting in te gaan. Maar kom ons kyk na ons vrae vir bespreking. Die eerste vraag lees soos volg. Hoe definieer ons as Christene 'n suksesvolle lewe? Wat kan die verskil wees tussen wat die wêreld as sukses definieer en wat ons ideaal gesproke moet doen? Nou natuurlik, wanneer die wêreld sukses ehm um, definieer, definieer dit net oor dit wat hier op die aarde is en wat op die aarde gebeur. Ons fondasie is nie op die aarde nie, ons fondasie is in die hemel en sukses word vir ons gedefinieer in wat hierna gaan kom want hierdie stor, kortstondig in vergelyking met die ewigheid is die lewe wat ons hier op aarde het niks daarmee in vergelyking nie. So om ons fondasie eerder op die koninkryk van God te bou is soveel meer stabiel um, as die dinge op die aarde wat in elk geval net vernietig gaan word op die einde van die dag. Hier is 'n aanhaling wat ek baie graag vir ons wil lees en ons uh, ons vind dit hierso in uh opvoering bladsy 145 wat sê geen sakeonderneming of lewensplan kan gesond of volledig wees wat net die korte jare van hierdie teenswordige lewe behels en vir die eindelose toekoms geen voorsiening maak nie Geen mens kan 'n skat in die hemel met mekaar maak sonder om te bevind dat sy lewe op aarde daardeur verryk en veredel word nie. So 'n mens se lewe, selfs op die aarde, kan verryk en veredel word, soos die geval met Johannes die Doper, want dit vra hierso. Byvoorbeeld dink aan Johannes die Doper. Hoe sou jy sy lewe wat in skande en die tronk geëindig het definieer en dit alles as gevolg van die grille van 'n bose vrou? sowel dit suksesvol noem. Watter redes kan jy vir jou antwoord gee? En ek hoor graag van u in die kommentaar gedeelte onder. Asseblief gesels met ons en deel u idees met ons. En natuurlik in vraag 2 gaan hierdie antwoord bietjie meer ge- a, a, beantwoord word. So ek wil vir hê ons moet gaan na vraag 2 toe. En vraag 2 sê: Hoe verduidelik jy die feite dat daar baie suksesvolle mense is wat glad nie die Bybelse beginsels oor rykdomshantering of die lewe oor die algemeen volg nie? So en dit is 'n baie goeie vraag en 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 die skrywer van Psalms vra dit en ook koning Salomo het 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 het, het hierdie ding kon netty klein kry nie dat godelose mense so suksesvol is en goeie lewens het hulle wat nie in die weë van die Here wandel nie. So dit is 'n baie moeilike vraag om te beantwoord en as wel eendag sal hierdie vraag wel beantwoord word as ons nie nou antwoorde kry nie. Maar as 'n mens na die lange duur van 'n persoon se lewe kyk en hulle hele lewe tot die dag wat hulle alsaamheid geblaas het en ons ken al die dinge wat agter die gordyne is, dan sal ons meer verstaan waaroor al hierdie dinge gegaan het. Want baie van hierdie mense wat so baie suksesvol is, wat gorrelose mense is. Hulle maak dit moontlik vir kinders van die Here om 'n werk te hê, om inkomste te hê. Dis net een opsig. Maar kyk wat vra die vraag verder sodat dit was nog gewees hoe verduidelik jy die feit dat daar baie suksesvolle mense is wat glad nie die Bybelse beginsels oor rykdomshantering of die lewe oor die algemeen volg nie of wat van hulle wat probeer om dit te doen en nie daarin slaag nie, dalk word hulle siek of rampe treffele. Hoe moet ons hierdie situasie verstaan? Wel, as ons kyk na die verhaal van Johannes die Doper en ons kyk na die verhaal van die ander gelowiges die helde van geloof waarvan ons lees in Hebreërs 11 vers 16 tot uh wel skie Hebreërs 11 vers 16 vers 25 vers 26 en vers 35 jy kan die hele Hebreërs 11 gaan lees en dit verduidelik dit so mooi maar ek net hierdie gedeeltes om die punt oor te dra dit sê maar nou verlang hulle na 'n beter een dit is 'n hemelse daarom skaam God om nie vir hulle om hulle God genoem te word nie want hy het vir hulle 'n stad berei so Die gelowiges, die kinders van God wat nie nou rykdom en sukses in hierdie wêreld kry nie, as hulle aan God soos Johannes se koninkryk vashou, al verloor hulle hulle lewens as gevolg daarvan, God het vir hulle 'n stad berei wat tot in ewigheid sal bestaan. Kyk waar se Hebreërs 11 vers 25 en 26. Omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word, praat nou van Moses, saam met die volk van God, as om 'n tydlank die genot van die sonde te hê en die smaat van Christus groote rykdom geag het as die skatte van Egipte want hy het uitgesien na die beloning en dan vers 35 van Hebreërs 11 Vrou het hulle dodes deur opstanding teruggekry en anders is ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie om 'n beter opstanding te verkry. Ek die fondasie van ons van 'n suksesvolle lewe. Lees ons hierson opvoeding bladsy 137 wat aan die fundament van sake integriteit en van ware sukses lê is die herkenning van God se eiendomsreg. Die Skepper van alle dinge, hy is die oorspronklike eienaar. Ons is sy rentmeesters. Alles wat ons het, is 'n pand van hom om volgens sy opdrag aan te wend. En vra God ons om dalk klaar te kom sonder al die rykdom en die gemak van die wêreld? Die rykdom en die gemak van hierdie wêreld kan nie opmeet teen die, die rykdom en die heerlikheid en die liksheid en die genot en die vreugde wat ons gaan geniet op die nuwe hemel en die nuwe aarde nie tot aan alle ewigheid sonder dat enigiets of enigiets maar dit van ons kan wegneem wat God self gaan met ons wees ons gaan saam met hom op hierdie aarde gaan ons woon en ons gaan saam met hom die heelal verken ons gaan saam met hom op sy troon sit soos wat Jesus vir ons beloof het. Soos wat hy op die Vader se troon gaan sit, dit so gaan ons saam met hom op sy troon sit en ons gaan alles beerwe. Niks op hierdie aarde is werd om dit op te gee nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot belofte wat u vir ons gee. U gaan ons vir ons se plek te berei. En as u gegaan af ons se plek bereik kom u weer sal u ons neem sodat ons kan weet waar u is. En ons tot in ewigheid Vader in 'n volmaakte heelal gaan woon waar sonde en die vloek ons nie kan terughou nie. Dankie ons Here vir hierdie keuse wat u vir ons gee. Help ons Here om daai keuse reg te maak. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle sons. Ons het er geskakel vir hierdie week se les. Tot volgende keer. God se rykese.